Goeiemôre en baie welkom hier by Spirit and Life. Die week praat ons oor worry. Glo God het my gesê ek moet praat oor worry. Nou ken jy worry? Weet jy wat worry is? Nou Matteus 6 sê Jesus jy moet jou nie bekommer nie. En jy moet jou beywer vir die koninkryk van die Here en vir wil van God. Met ander woorde, jy sit jou fokus op wat wil die Here hê? Gaan vra vir die Here. Here, wat wil jy hê moet ek doen? Maar vanmôre glo die Here sê dat dit maak nie saak wie jy is nie. Jy kan enige iemand wees, maar jy moet na die koninkryk van God soek. Niemand het die reg om te worry nie. Niemand kan sê, wel, ek mag maar worry nie. Elkeen van ons moet ons beëiwer vir die koninkryk van die Here en na die wil van God soek. Weet jy, die Here vat my net na 2 Konings 18 en ek wil net vir jou 'n paar skrifte lees. Uit die Bybel het lees. Want onthou, God se woord is gees en lewe. So die Here het hierdie hier ingesit om vir ons iets te wys. Nou hoor hierso. In die derde regeringjaar van koning Hosea van Jerise van Israel, seun van Ela, het Hizkia, seun van koning Agas van Juda op die troon gekom. Hy was 25 toe hy koning geword het. So hy was 'n jong man gewees. En hy het 29 jaar in Jerusalem regeer. Sy ma was Abi, 'n dogter van Sagaria. Sy ma, Hizkia het gedoen wat reg was in die oë van die Here en het in alles die voorbeeld van sy voorvader Dawid gevolg. Hizkia het die hoogtes laat verwoes, die klippilare laat stukken slaan en die gewyde palle laat afkap. Hy het ook die koperslang wat destyds deur Moses gemaak is laat stukken slaan, want tot nou toe die Israeliete die koperslang met offers vereer. Jy weet, en dis so typies mens, hulle maak hierdie ding toe afgod. Vers 5, en Hizkia het op die Here die God van Israel vertrou. Is dit nie wat Matteus 6 sê? Hy sê, glo in God, 'n gelowige het vertrou op God, weet dat ons Vader in hemel weet wat ons nodig het. Hy sê nie een van al die konings van Judea voor of na Hizkia was soos hy nie. Hy was getrou aan die Here en het nie van hom af weggedraai nie. Hizkia was gehoorsaam aan die gebooie wat die Here aan Moses gegee het. Die Here was by Hizkia en Hizkia was voorspoedig in alles wat hy onderneem het. Hy het in opstand gekom teen die koning van Assirië en was nie meer aan hom onderdanig nie. Hy het die Filistyne verslaan en hulle teruggedryf, wagpos vir wagpos, vestingstad vir vestingstad, tot by Gaza en die gebied daar rondom. Hierdie is 'n koning, 'n jong man, wat besluit het, luister, ek gaan doen wat God sê. Hier's 'n man wat gesê het, man, ek is koning en hoekom moet ek luister? En ek beloof jou, 'n koning het baie worries. As jy 'n manager, as jy jou eie besigheid het, as jy mense om jou het, jy genoeg worries, glo vir my. Maar hierdie koning kom en sê, luister, ons gaan doen wat God sê. Ek gaan die voorbeeld van my voorvader Dawid volg, en daar's sekere goed wat ek uit my lewe uit gaan kry. Want wat doen Hizkia? Hizkia beywer hom vir die koninkryk van die Here. Nou vra ek vir jou, beywer jy jou vir die koninkryk van die Here? Is jy gehoorsaam aan die woord van die Here? Dit beteken, jy moet dalk vergewe, gaan regmaak, jy moet dalk gaan gee, jy moet God se hart gaan volg, dit wat die Here met jou praat, dit moet jy gaan doen in jou lewe. Jy weet wat die woord van die Here is, daar's goed wat jy dalk nie meer moet kyk nie, daar's goed na wat jy nie meer moet luister nie, daar's goed wat die Here met jou praat, wat jy dadelijk moet stop, onblikkelijk, want jy doen die woord van die Here, jy luister na die woord van die Here. Hizkia is vir ons 'n voorbeeld, hier's 'n ou wat 'n koning is, maar hy sê, luister, ek jaag die koninkryk van God na. Nou vra ek vir jou, kan jy dit ook sê? Hoor die geskiedenis wat van Hizkia gesê word. Nou vra ek, wat gaan ons eendag van jou sê? Wat kan ons sê van jou? Hier's 'n man wat geloof het, wat die koninkryk van God soek en die wil van die Here soek. As jy dit doen, gaan jy sien jou worries gaan baie af. En wat sê die Bybel? Hy was voorspoedig in alles. Hoekom? Want die woord van die Here sê, as jy jou beëiwer vir die koninkryk van God en die wil van God, sal die Here al die ander dinge vir jou byvoeg. Jy hoef nie eers te worry nie, daai goeders word net bygevoeg, omdat jy God vertrou. Nou vra ek vir jou, vertrou op die Here, hy is met jou. Dankie dat jy luister,
Jy is a great blessing.